Een van die interessante dinge rakende die identiteit van Jesus is dat dit die nommer 1 ding is waaroor die apostels gepreek het in Handelinge. As hulle die evangelie bekend gemaak het, het hulle nie gepreek oor wat het Jesus gedoen soseer as wie hy is nie, want dis die begin van geloof. En wanneer 'n mens kyk na die identiteit van Jesus, wie is hy? En wat het hulle gepreek en waarop staan dit alles? Dan kom mens af op een klein sinnetjie in die Bybel waar daar herhaaldelike kere gepraat word van Jesus Christus die Here. En dis vir my so interessant, die woordkeuse, is dat die apostels juis die woord die Here kies bo enige van die ander titels wat Jesus het. Is hy die saligmaker? Dit is hy verseker. Is hy die redder? Dis hy verseker. Is hy die herder? Dis hy verseker. En mens kan nou lank so aangaan, maar hulle gebruik nie een van daardie benaminge om Jesus te beklemtoon of te verduidelik nie. Hulle gebruik net die een, die Here. En die wonderlike evangeliese rede daarvoor is, as hy nie die Here is nie, is hy nie die redder nie, of die saligmaker of die herder nie. As Jesus nie my Here is, my baas, my koning, dan is hy nie my redder nie. En dit maak die verstaan daarvan so belangrik. Ons bron van krag en hy is die bron van ewige lewe. Hy is die seun van God.